Kom ons bid net saam. Here, baie dankie vir die mooi geleentheid, vir die mooi dag, waar 4 kinders maar net voor die gemeente kan staan en kan getuig dat hulle aan Jesus Christus behoort. Here, dis U Gees wat ons wederbaar. Dis U wat ons in ons moederskoot aan mekaar weef. Dis U wat die afsny van ons lewensdraad bepaal. Dit is U wat in ons harte werk om ons ontvanklik te maak vir die wonderlike evangelie, sodat ons met vrymoedigheid op 'n dag kan sê, maar ek behoort aan Jesus Christus, omdat die Gees van God my daartoe oortuig het, dat ek kind van God is, en dat ek nergens anders wil wees, as by Christus, en behoorende aan die lewende God nie. En dankie vir hierdie kosbare voorreg, Here. Dankie, Here, dat ons vandag daar by die geleentheid ook U woord kan oopmaak. U woord wat vir ons leer van die lewe en geloof. En Here, as ons die woord nou gaan oordink, dan bid ons dat U woord vir elkeen van ons sal vorm vir die geloofspad, sodat ons met dankbare harte sal verstaan die wonder van die lewe en die geloof. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ek lees vir ons uit Galasiërs hoofstuk 3. Galasiërs hoofstuk 3. Ons lees verder daarso van vers 17 af. Maar ek sê dit, die wet wat 430 jaar later gekom het, maak die verbond wat deur God in Christus van tevore bekragtig is, nie kragteloos om die belofte tot nie te maak nie. Want as die erfenis uit die wet is, dan is dit nie meer uit die belofte nie. Maar God het dit aan Abraham deur 'n belofte genadiglik geskenk. Wat beteken die wet dan? Dit is bygevoeg weens die oortredinge, totdat die saad aan wie die belofte gedoen is, sou kom. En dit is deur engele beskik deur tussenkoms van 'n middelaar. En die middelaar is nie net vir een nie, maar God is een. Is die wet dan teen die beloftes van God? Nee, stellig nie. Want as daar 'n wet gegee was wat krag het om lewend te maak, dan sou die geregtigheid werklik uit die wet wees. Maar die skrif het alles ingesluit onder die sonde, sodat die belofte uit die geloof in Jesus Christus aan die gelowiges gegee kon word. Maar voordat die geloof gekom het, is ons onder die wet in bewaring gehou, ingesluit met die oog op die geloof wat geopenbaar sou word. Die wet was dus ons tugmeester na Christus toe, sodat ons geregverdig kan word uit die geloof. Maar nou dat die geloof gekom het, is ons nie meer onder 'n tugmeester nie. Want julle is almal kinders van God deur die geloof in Christus Jesus. Want julle almal wat in Christus gedoop is, het julle met Christus bekleed. Daar is nie meer Jood of Griek nie, daar is nie meer slaaf of vryman nie, daar is nie meer man en vrou nie, want julle is almal een in Christus Jesus. En as julle aan Christus behoort, dan is julle die nageslag van Abraham, en volgens die belofte erfgename. Dit aan ons geleesde gedeelte. Jy sal onthou, ons is besig met ons reeks oor die plek van die wet in God se plan. Die Jode het gesê, die wet is wonderlik, want jy moet net die wet uitleef, jy moet hou by die wet,
Want dis God se genade middel aan die mens wat net aan hulle geopenbaar was om hulle in die hemel te bring. Jy sal onthou wat ek vir julle gesê het, die wet is nooit in God se raadsplan bedoel gewees as 'n middel waardeur mense regverdig moet word nie. Dit was die vorige breek gewees. Vandag dink ons dan na, waarom het God dan die wet gegee? Want jy onthou moes, ons het die vorige keer ook gehoor, dat die wet is eers 430 jaar gegee, nadat God gesê het, hoe iemand regverdig gemaak sal word, deur die geloof. En toe gaan 430 jaar verby, en toe eers gee God die wet met 'n baie spesifieke doel. En daardie doel was dus nie om mense daardeur te laat regverdig nie. Die wet het 'n ander doel gehad. En vanoggend moet ons daarom nadink, soos ons voortgaan met hierdie reeks, oor wat is God se plan met die wet gewees? En wat is dit eintlik in 'n sekere sin nog vandag ook met die wet? Die kort en die lang daarvan is, die wet is bedoel om mense by Christus te bring. Maar om hierdie doel van die wet mooi te verduidelik, gebruik Paulus nou 'n baie interessante woord in ons geleesde gedeelte. Paulus gebruik die woordjie wat ons daar in Galasiërs 3 vers 24 sien. Die wet was dus ons tugmeester na Christus toe, sodat ons geregverdig kan word deur die geloof. Hierdie woordjie tugmeester, ek het van tevore al verwys hierna. Die wet was 'n tugmeester. Griekse woordjie pedagogos. Nou moet ek vir u vertel, wat was die werk gewees van die wet? En wat was die werk gewees van hierdie pedagogos? Liewe broers en susters, om dit te illustreer, kan ons maar net vandag nog gaan kyk hoe partye ryk mense maak. Omdat hulle skatryk is, weet hulle kinders gaan nou erf, en daai kinders van hulle gaan 'n verskriklike groot erfporsie kry. Dis 'n gegewe werklikheid. Maar nou om te sorg dat hierdie kinders, wanneer hulle die dag daai erfporsie ontvang, dat daai kinders nie gaan leef volgens die ou spreekwoord, erfgeld is swerfgeld, en dan spandeer hulle daai geld, en hulle gee waardering daarvoor nie, en hulle gee dit net uit, en hulle verstaan niks van die voorreg, dat hulle kinders van 'n ryk mens kon wees, en hulle het geen waardering vir hulle pa nie, hulle het geen waardering vir hulle erfporsie nie, hulle het geen waardering vir die lewe nie. Hulle leef asof dit maar net 'n vanselfsprekendheid is, om in so 'n heerlike posisie te wees, erfgenaam van 'n reuse erfporsie. En daarom wat baie van hierdie ouers dan doen, is om hulle kinders nie sulke bedorwe brokkies te maak, wat die lewe sommer net as 'n vanselfsprekendheid te sien. Daarom sal hulle kinders hard laat werk, hulle gee nie daai geld vir hulle, hulle moet hard werk, sodat hulle kan leer om die lewe te waardeer, sodat hulle nie bedorwe brokkies word nie, en sodat hulle die dag wanneer hulle erfporsie in besit neem, dat hulle dit met waardigheid, met dankbaarheid in besit sal neem, en nie sommer net as 'n vanselfsprekendheid nie. So hulle deurloop 'n proses waar hulle gevorm word om gereed te wees om hulle erfporsie met dankbare nederigheid te aanvaar. Wetende, dis nie 'n vanselfsprekendheid nie. Ek moet dankbaar wees dat hierdie erfporsie aan my nagelaat word. En presies dit is waaroor die term pedagogos gaan. Die pedagogos in die destydse wêreld was nie 'n, ek moes nou pedagoog is, moes nou 'n opvoeder of 'n onderwyser. Maar in die destydse wêreld het dit 'n bietjie van 'n ander betekenis gehad. Hierdie ou pedagogos was nie 'n onderwyser as sulks gewees nie. Eintlik was hy 'n ou slaaf gewees,
wat deel van hierdie ryk huishoudings was. En hierdie ou slaaf het een werk gehad. Die toekomstige erfgenaam moes voorberei word om sy erfporsie in besit te neem. En om daardie toekomstige erfgenaam voor te berei, moes hierdie ou Paiagogos, hierdie ou slaaf, moes hy sorg dat die kind kom by sy onderwysers, dat die kind nie stout is nie, dat hy binne die grense bly van 'n regte lewenspatroon, dat hy gehoorsaam bly, en hierdie ou Paiagogos het oral met hom saamgegaan, en gekyk dat hy nie links afgaan nie, en dat hy nie regs afgaan nie, dat hierdie mannetjie voorberei word vir die dag wanneer hy die erfporsie in besit gaan neem, die dag van sy mondig worde. En hierdie ou Paiagogos was maar partykeer 'n ou moeilike slaaf geweest, want sy taak was net, nee, jy kan nie so toe gaan nie, jy kan toe, jy moet gaan leer. En so het hy die lewe nogal moeilik gemaak, ek gaan net nou weer terugkom daarna toe. Vir hierdie kind, wat geweet het, hy's erfgenaam, hy's die toekomstige erfporsie, of erfgenaam van 'n reuse erfporsie. En dit is presies wat die wet ook kom doen het in die Ou Testamentiese bedeling. Die wet was 'n Paiagogos. Onthou nou weer, God het 'n belofte gegee aan Abraham, 430 jaar voordat die Paiagogos aangestel is. God het vir Abraham gesê, jy en jou saad gaan die aarde erf. Die wonderlike God, wat alles het in die skepping, aan wie alles behoort, het vir Abraham gesê, maar jy gaan erfgenaam wees van die grootste skat wat daar is. Jy gaan erfgenaam van die aarde wees. Nie net Abraham en sy saad. En sy saad, lees ons in hierdie gedeelte, is almal wat gelowig was ook. Wat in Christus ook, of wat gewag het vir die tyd wanneer Christus sou kom. Hulle het dus geweet, een ding, of dis wat hulle moes weet trouwens, ons is erfgename van die koninkryk van God. Ons is erfgename van die aarde. Want ons Vader is skatryk en alles behoort aan hom. En ons is erfgename. En ons gaan sy volk wees en hy gaan ons God wees. Dis ons ereposisie. En hulle het dit geglo en hulle moes dit glo. En die wat dit geglo het, sou eendag die aarde in besit kon vind, kon neem. Wat 'n heerlike dag om na uit te sien. Erfgename, toekomstige erfgename van die aarde. Maar tot die dag van hulle mondig worde, moes hulle eers voorberei word om hierdie posisie, erfgename van die skepping. Mense wat aan God behoort. God is hulle God en hulle is 'n volk. Om daai erfenis in besit te neem, moes hulle voorberei word. Hulle moes gereed wees om die dag van daai mondig wording aanbreek met waardigheid, met eerbied, met dankbaarheid, hulle posisie in te neem as erfgename van die aarde. Dis die belofte wat God gegee het, 430 jaar voordat die wet gegee is. En nou, omdat die een wat hierdie belofte in vervulling sou laat gaan, Jesus Christus, nog op pad was, omdat die mondig wording nog sou aanbreek, wanneer dit geopenbaar sou word, dat die gelowiges die erfgename van die koninkryk van God is. Wanneer die geloof geopenbaar sou word, soos wat Galasiërs 3 vers 23 sê, maar voordat die geloof gekom het, met ander woorde, dit geopenbaar sou word, dat jy is erfgename van die koninkryk van God.
voordat die geloof gekom het, is ons onder die wet in bewaring gehou, ingesluit met die oog op die geloof wat geopenbaar sou word. So het gewag. Hulle het gewag vir die dag wanneer die geloof geopenbaar sou word, wanneer hulle sou bekend gemaak word dat hierdie mense, die gelowiges, is die erfgename van die koninkryk van God. En in die hele verloop van tyd, oor baie eeue, moes hulle oog gerig word op daai dag, wanneer die geloof geopenbaar sou word. Alles waarna hulle uitgesien het in die Ou Testament. En om hulle te help, om hulle oog te hou op daardie dag. En om hulle voor te berei, om daai dag van mondigwording, hulle posisie as kinders van God, as erfgename van die aarde, met waardigheid, met dankbare nederigheid in besit te neem. Het God toe, 430 jaar nadat hy die belofte gegee het, die wet gegee. En die wet moes hulle tug, en hulle onder bedwang hou, en hulle vasgekluister hou, soos die ou Pydagogos, sodat hulle gereed sou wees die dag van die belofte in vervulling sou gaan. Wanneer sou daai dag kom? Dis die logiese vraag. Daai dag sou aanbreek, wanneer dit helder en duidelik geopenbaar sou word deur die koms van die Heilige Gees. Want hierdie mense van die Ou Testament het geweet, iets gaan gebeur in die toekoms. Die geloof moet geopenbaar word. En dit sal geopenbaar word met die koms van die Heilige Gees. Ons lees dit pragtig daar in die volgende gedeeltes. Ek lees maar die twee saam met u. Esegiel 11 vers 19 in die Ou Testament het gesê, en in daardie tyd sal ek hulle een hart gee, en 'n nuwe gees in julle binneste gee, en ek sal die hart van klip uit julle vlees verwyder, en hulle 'n hart van vlees gee, sodat hulle in my insettinge kan wandel, en my verordeninge kan hou, en dit kan doen, en hulle sal vir my 'n volk wees, en ek sal vir hulle God wees. 'n dag van uitsien, van die belofte wat sal waar word. Hebreërs 10 vers 16 beskryf dit as volg. Dit is die verbond wat ek met hulle sal sluit na die dae, spreek die Here verder. Ek sal my wette, wat tot nou toe uiterlik was en geslaan het ensovoorts, ek sal my wette in hulle hart gee. En in hulle verstand sal ek dit inskryf. En aan hulle sondes en hulle ongeregtighede sal ek nooit meer dink. Dis die dag wat ons aanbreek. Die dag wanneer die Gees van God sou kom. En waar hy mense se harte sou verander. Waar mense nie meer uiterlike wette meer geleer moes word, maar dit deur die Gees wat hulle harte kom verander, sodat hulle nou God se pad sal stap. Sodat hulle nou as kinders van God, erfgename van die aarde, sal lewe as waardiges, dankbares, nederiges. Maar ek kan nog verder nadenk oor hierdie ou Pydagogos, tot daai dag sal aanbreek. Hierdie ou Pydagogos, die wet, wat hierdie mense moes voorberei vir daai dag, het hulle lewe bitter moeilik gemaak. Hy het hulle gedurig bewus gemaak van hulle eie onwaardigheid. Onthou wat is die Pa se doel? Die Pa se doel was gewees, dat die dag wanneer die kinders erfgename word, dan moes hulle dit nie soos bedorwe brokkies aanvaar, as 'n vanselfsprekendheid. Hulle moes besef, dis genade. Hulle moes besef, dis 'n kosbare voorreg, om hierdie erfenis van die aarde in besit te mag neem. Dis nie omdat ons dit verdien nie. Dis nie omdat ons beter as enigiemand anders is nie.
En die enigste manier hoe hulle geleer sou word om dit te begryp, was deur hulle lewe moeilik te maak. Dat hulle nie die lewe as 'n vanselfsprekendheid aanvaar nie. Dat hulle kan besef, maar ons is onwaardig. En hierdie voorbereiding vir die tyd van die erfenis om in besit te geneem te word, word vir ons pragtig beskryf in Romeine hoofstuk 7. Hoor maar hoe praat Romeine 7 oor die doel van die wet, hoe dit hierdie mense geslaan het, hoe dit hulle nederig gehou het, hoe dit hulle laat uitsien het na die koms van Christus, die dag wanneer hulle dit geopenbaar sal word, dat hulle erfgename van die koninkryk is. Romeine 7 beskryf dit as volg vanaf vers 17. As ek doen wat ek nie wil nie, dan stem ek die wet toe dat dit goed is. Maar nou is dit nie meer ek wat die verkeerde doen het, maar die sonde wat in my woon, wat ek weet dat in my, dit wil sê in my vlees, niks goed woon nie. Want om te wil is by my aanwesig, maar om goed te doen, dit kry ek nie reg nie. Want die goeie wat ek wil, dit doen ek nie. Maar die kwaad wat ek nie wil nie, dit doen ek. Maar as ek doen wat ek nie wil nie, dan doen ek dit nie meer nie, maar die sonde wat in my woon. Ek vind dis hierdie wet. As ek die goeie wil doen, is die kwaad by my aanwesig. Want ek verlustig my in die wet van God na die innerlike mens, maar ek sien 'n ander wet in my lede, wat stryd voer teen die wet van my gemoed, en my gevange neem, onder die wet van die sonde wat in my lede is. O, ek elendige mens, wie sal my verlos van die liggaam van hierdie dood? Ek dank God deur Jesus Christus ons Here. Wat gebeur hier? U hoor 'n worsteling, u hoor 'n uitsien na Jesus Christus, en dit was die doel van die Paidagogos, die wet. Dit moes die mens, hierdie toekomstige erfgenaam, gedurig laat besef, maar ek is vasgevang onder die sonde. Die wet sê vir my, jy mag nie dit doen nie, jy mag nie dat doen nie, jy mag nie dat doen nie. En dan besef ek moet so leef, maar kry nie reg nie. Ek is onwaardig, ek is onverdienstelik. Die wet slaan my, sodat ek net gedurig besef my eie skuld. Ek is nie waardig om erfgenaam van my Vader te wees nie. Daarom sien ek uit, dat ek kan loskom onder hierdie skuldheid, wat net Jesus Christus kan bring. Want net hy kan ons verlos. Net hy kan vir ons erfgename van die aarde maak. Net hy kan ons onverdienstelike mense, wanneer die wet geleer is, aangaande ons onverdienstelikheid, voorberei, sodat die dag wanneer jy Christus ken, dat jy kan sê, Here, ek is erfgenaam van die aarde, te danke aan U. Ek is geslaan deur die wet. Ek is opgevoed deur die wet, om te besef hoe onverdienstelik ek is. Jesus, ek loof U, ek prys U, ek dank U. Al my hoop is in U, want U het vir my die lewe gebring. In die dag wanneer jy hierdie posisie bereik, dan het die doel, die wet, sy doel gedoen. Hy het jou moes by Christus gebring. Hy het jou laat besef, ek kan nie sonder Christus nie. Al my hoop is in Christus. En so die tyd verbygegaan, dat die Paidagogos die mense moes voorberei vir die koms van Christus. En toe kom Christus, en die Jode aanvaar hom. Die wet wat hulle moes voorberei vir die koms van Christus, het nie daarin geslaag om dit te doen soos dit moes altyd. Want hulle harte was hard. En so kom Christus en hulle kruisig hom. En toe sou God die finale teken gee, dat die mense wat in Christus glo, slegs hulle is die erfgename van die aarde. En hoe sou God hierdie geloof in Christus openbaar? Hy sou dit doen die dag, toe die Heilige Gees uitgestort is,
toe daar 'n klomp mense in Jerusalem bymekaar kom vir die Pinkstergeleentheid. En al die mense, al die Jode, nog ander volke is in Jerusalem. En ons lees dat hulle bymekaar is in die tempel. En die gelowiges, 'n klein groepie is daar in die tempel bymekaar. En wat gebeur? Skielik uit die hemel uit. Breek die dag aan waarna die Ou Testament uitgesien het. Die koms van die Heilige Gees. Maar 'n ontsettende interessante ding gebeur. Die Heilige Gees kom net op die. Dis in al daai Jode. Kom net op die wat in Christus glo. Helder en duidelik word dit geopenbaar dat die gelowiges in Christus vanuit die hemel bekend gemaak word as die erfgename van die aarde. Met die koms van die Heilige Gees op hulle. En so word die geloof in Christus geopenbaar op Pinksterdag. Dit waarna Galasiërs 3 vers 26 hier verwys, vers 23. Wat toe interessant is die Jode se reaksie. 'n Paar van hulle onthou met die koms van die Heilige Gees is beloof. En nou sien hulle die koms van die Heilige Gees op die gelowiges in Christus. En party van hulle sê, maar wat moet ons doen? Nadat Petrus hulle gepreek het en hulle gesê glo in Christus. En julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Julle sal erfgename van die koninkryk word. Julle sal God se volk wees. Hy sal julle God wees. Klomp van hierdie Jode besef, wow, ons het verkeerd gehad. En hulle kom tot bekering en hulle glo in Jesus. En hulle ontvang die Heilige Gees ook. Sodat dit duidelik openbaar kan word. Hierdie mense behoort ook nou aan God. Hulle is erfgename van die aarde. Maar 'n klomp van die Jode sou omdraai en hulle sou huis toe gaan. En hulle sou hulle nie steur aan die openbaarmaking van die geloof deur die Heilige Gees. En hulle sou terug gaan huis toe. En hulle sou gaan sê, waar is my oupa Jakobus? Laat op my voete. Ek is nog onder die pa Jakobus. Hy is my leermeester. Hy moet my leer. En dan sal weer sy slaaf vat. Hierdie hopelose toestand onder die wet. Omdat hulle nie verstaan het. Die bedeling van die wet, wat hulle beslawe Christus doen, is verby. Omdat hulle nie verstaan het, die tyd van die openbaarmaking van die kinders van God het aangebreek nie. Die bedeling van die Gees het aangebreek nie. Daarom sê Paulus hier in Galasiërs 3, o, is julle so onverstandig, vers 3. Nadat julle met die Gees begin het, eindig julle nou met die vlees. Dit alleen wat ek van julle weet, vers 2. Het julle die Gees ontvang omdat julle die wet onderhou het? Of het julle die Gees ontvang uit die prediking van die geloof? Hierdie Jode wil maar bly teruggaan en hulle hoop plaas op die wet om in die regte verhouding met God te kom. Paulus sê vir hulle, maar wie die wet ontvang, wie die Gees ontvang? Is dit die mense wat hulle hoop op die wet geplaas het? Of het hulle die Gees ontvang omdat hulle geglo het in Jesus Christus? Daardeur het God ons duidelik bekend gemaak wie die erfgename van die aarde is, die gelowiges en nie die mense wat dit kan wet onderhou nie. Wat 'n tragiese toestand. Die Jode wat op Pinksterdag almal in aanbidding moes neerval. Die dag het aangebreek, die bekendmaking van die kinders van God. Ons is erfgename van die aarde. Ons is God se mense. Sê nee dankie. Draai om en hulle gaan plaas hulle hoop weer by hulle huise op die oupa Jakobus om hulle in die regte verhouding met God te bring. Maar dan was daar ook ander Jode wat tot geloof gekom het in Jesus Christus. Maar
ten spyte daarvan dat hulle tot geloof in Jesus Christus gekom het, het hulle nog steeds gedink dat hulle onder die pedagogos ook staan. Dat hulle nog steeds al die pedagogos se voorskrifte, soos besnydenis, soos sekere kosse mag jy eet en sekere kosse mag jy nie eet nie, en sekere rituele van hoe jy goeders moes was, en al daardie ou seremonies en rituele wat die ou pedagogos vir jou gesê het jy moet nakom, hulle het aangegaan asof hulle dit nog steeds moes doen. Hulle het nie verstaan, die ou pedagogos het nou gekom by aftrede nie. Die ou kan nou huis toe gaan, want Christus het gekom. En die ou pedagogos moes my net lei na Christus toe. En nou is Christus daar. En nou kon hulle met waardigheid, met dankbaarheid, hulle posisie as erfgename van die aarde en die samelewing in besit gaan neem. En gaan leef in 'n verhouding met God, tot eer van God. Ons is God se volk. Hy is ons God. Ons is erfgename van die aarde. Ons wil hom verheerlik met ons hele bestaan. Want ons is vry van die ou pedagogos. Ons mondigwording het aangebreek. En dis presies die probleem gewees van so 'n groepie Jode wat gesê het jy moet in Jesus glo en jy moet nog onder die pedagogos staan. Het in die gemeente in Galasië aangekom. En vir hierdie gelowiges of vir hierdie Jode, vir hierdie heidene uit die heidene nasies wat tot geloof in Jesus Christus gekom het, gesê, maar julle is eintlik nog nie regtig kinders van God nie. Julle moet nog eers besny word. Julle moet nog eers die ou pedagogos se voorwaardes nakom. Dan eers en julle nou eintlik regtig erfgename van die koninkryk word. As julle nie alles doen wat die ou pedagogos sê nie, jammer, dan is julle nie regtig kinders van God nie, al glo julle in Jesus. En so het hulle probeer terugdwing in die Ou Testamentiese tyd in. Die tyd voor die bedeling van die Heilige Gees aangebreek het. Daarom sê Paulus in Galasiërs 3 vers 1, o onverstandige Galasiërs, wie het julle betower om die waarheid nie gehoorsaam te wees nie? Julle voor wie se oë Jesus Christus afgeskilder is as onder julle gekruisig. Hoe kan julle nou weer terug wil gaan na die pedagogos toe? Die tyd van die Gees het aangebreek. Julle is kinders van God, deur Christus. Julle het gesien, Christus het alles gedoen wat die wet voorgeskryf het. Hy het die wet volmaak om uitlewe wat julle nie kon doen nie. Nou is die tyd wanneer julle net julle oë op julle bruidegom, Jesus Christus gefestig moet hou. Dis hoe die kerk van Christus lewe. Hoe mense wat belydenis van geloof aflê lewe. Die oog op Christus. Ek is erfgenaam van die aarde. Ek behoort aan God. Hy is my God, ek is sy volk. Ek is deel van sy gemeente. En ons het dit nie verdien om hier te wees nie. Uit genade is dit aan ons gegee die belofte wat in Christus gerealiseer het. Die tyd van die Gees het aangebreek. Nou gaan ons lewe in die nuutheid van die Gees en nie in die oudheid van die vlees en ons hoop op die wet nie. En so leef elke belydende gelowige wat vir Christus ontmoet het. En elke dag gaan jy in die wêreld in en jy getuig van Christus, want jou hart jubel, want jy ken Christus en jy is erfgenaam, onverdienstelike erfgenaam van die grootste rykdom wat daar kan wees, erfgenaam van die aarde. So leef iemand wat belydenis van geloof in Christus ook aflê. Liewe broers en susters, volgende week verstaan, moet ons gaan beslis nader, of volgende keer,
Hoor maar, wat bedoel ons dan as ons sê die tyd van die Gees het aangebreek? Want dis hoe dit ontvou in Galasiërs 4 en 5. En die tyd waar ons onder die wet gevange gehou was, is verby. Hoe lyk die lewe onder die Gees? Is dit 'n wettelose lewe? Want die wet is nou verby. Of hoe lyk die vryheid van kindskap van God? En baie mense verstaan dit glad. En daaroor sal ons in die volgende preke gaan nadink. Amen. Kom ons bid net saam. Dankie Here, dat ons nie meer leef in die tyd van die pedagogos nie. Dat ons by Christus uitgekom het, erfgename van die aarde. Soos dit openbaar gemaak is, met die koms van die Heilige Gees op die gelowiges. So het U geopenbaar die geloof wat deur al die eeue verwag is. Here, help vir ons om as belydende lidmate te gaan lewe in die vryheid in Christus. Vry om U volk te wees, wetende dat U ons God is. Vry van skuldlas, van 'n gevoel van onverdienstelikheid. Vry omdat ons sondes vergewe is, omdat Christus die wet volbring het en die wet gedoen het wat ons nie kon doen nie. Help ons om so waardig te gaan lewe as erfgename van die aarde, te danke aan Jesus Christus. Amen.